Ons is nou in ons 25ste jaar. Die Hantam vleisfees is hier om te bly. Dit gaan goed. Ons getalle neem nie af van jaar tot jaar nie. Daar is ook 'n vleis eet kompetisie en dan natuurlik. Wat gebeur by 'n vleis eet kompetisie? Ons gaan so omtrent 10 van die groot manne hier op die terrein nader en kyk of hulle wil deelneem aan 'n vleis eet kompetisie. Wat moet je dan doen? Dat was een boutjob en pofadder en worst. Dat is zo'n 600 gram gewicht. Dat gaan we zo bij. En wat op orde van pofadder? Dat is een gemaalde lever wat binnen een vetarm gestopt is. Die sterkmanne competitie is een ding wat in 2007 begin het en dit het al van kracht tot kracht gegaan. Dit is een van die items op je program wat die mense baie goed ondersteun. Almal kom kyk na die sterkmanne competitie. Van jaar gaan daar mieliesakke gedra word, soos wat die boere hier rond maar doen wanneer dit droog is. Daar gaan padskrapers, 'n tyer gaan omgekeer word vorentoe. Almal kyk wie om die verste kan laat gaan. Gewigte ronddra en dan natuurlik die laaste item, dit sal so die 5 van die finaliste wees op die ou einde, gaan hierdie Ford Ranger wat hier op die terrein uitgestel word met 'n vrag mense moet trek met 'n tou. So Marlon, tell me, how does it feel to be crowned Mr. Strongman of the place here? I don't know how to say it actually. I've been training for a few weeks since I heard about the competition, so I trained for this competition, so I'm glad to actually have made it. Did you win anything except for the title? I don't think so, but my friends asked me what did I want to win, and I said all I wanted was the title.